In die eerste ry van 'n klaskamer is daar 6 banke. Op hoeveel verskillende maniere kan die eerste 6 leerders op die klaslys in die voorste ry gerangskik word? So ons eerste taak is op hoeveel maniere kan ons leerders kies om by die eerste bank te gaan sit, en dit is 6. Dan is daar net 5 leerders oor wat ons op die tweede bank kan plaas, 4 op die derde, 3 op die vierde, 2 op die 5de bank, en dan net 1 keuse vir die laaste bank, wat dan vir ons 720 verskillende moontlikhede sal gee. Daar is 'n spesiale notasie vir hierdie uitdrukking, 6x5x4x3x2x1, wat ons fakulteit noem. So dit staan bekend as 6 fakulteit, en 6 fakulteit se waarde is dan 720. So weer eens, 6 fakulteit beteken dus die produk van 6x5x4x3x2x1. So n fakulteit sal dan gelyk wees aan n vermenigvuldig met die vorige natuurlike getal wat n-1 is, die 1 net voor hom, totdat ons dan by 1 uitkom. En per definisie is 0 fakulteit 1. Verskillende rangskikkings van voorwerpe staan ook bekend as permutasies van die aantal voorwerpe. In die eerste ry van 'n klaskamer is daar weer nog die 6 banke. Op hoeveel verskillende maniere kan 6 leerders nou uit 'n klas van 20 leerders in die voorste ry gerangskik word? So ons moontlikhede van aantal leerders wat ons op die eerste bank kan plaas is 20. En dan vir die tweede bank 19, vir die derde bank is daar dan 18 oor, 17 vir die vierde bank, 16 vir die vyfde bank en 15 vir die sesde bank. Dit gee dan so bykans 28 miljoen moontlikhede. Hier het ons nou 'n formule om die aantal permutasies te bereken. N fakulteit gedeel deur n minus r fakulteit. So as ons dit nou net toepas op hierdie voorbeeld wat ons nou gehad het, die aantal moontlike permutasies van 6 banke uit 20 leerders gaan dan gegee word as 20 fakulteit gedeel deur 20 minus 6 wat 14 fakulteit is. Kom ons kyk net 'n bietjie waar kom dit vandaan. As daar 20 banke was, dan sal hierdie al die moontlike maniere gewees het, met ander woorde die 20 fakulteit. Maar nou het ons net 6 banke, so met ander woorde ons moet van hierdie 14 maal 13 tot en met 3 maal 2 maal 1 ontslaa raak. So om van dit ontslaa te raak, moet ons onder die lyn daarmee deel, om dit te kan uitdeel, en waarmee ons dan sal moet deel, is met 14 maal 13 maal 12 tot by 3 maal 2 maal 1, wat maar net weer 14 fakulteit is. So ons kan dan sien, ons moet die 20 fakulteit deel met die 20 minus die 6 fakulteit, wat dan weer 14 is. Hierdie is 'n voorbeeld wat ons gedoen het. Ons gaan hom nou net weer doen om die gebruik van die sakrekenaar te illustreer. Daar is 20 leerders wat ons op 6 banke wil plaas, en die aantal maniere waarop ons dit kan doen is 20 fakulteit maniere gedeel deur dan 20 minus 6 fakulteit. Eerstens, ons het 'n breek, so ons kies die breek knoppie, dan sleutel ons in 20, en fakulteit is bokant die x tot die mag min 1 knoppie, so dit is shift x tot die mag min 1, en dan in die noemer het ons 'n hakkie, 20 minus 6, sluit die hakkie, weer eens fakulteit, en dan is gelyk aan. En daar het ons die aantal moontlikhede. Daar is 'n tweede manier, ons het ook op die sakrekenaar kan doen met die permutasie knoppie. Hy is daar bokant die vermenigvuldigingsknoppie, waar n in hierdie probleem dan 20 is en r
is 6. So die manier hoe ons dit insleutel is dan 20 permutasie 6 is gelyk aan, en dan kry ons weer eens dieselfde antwoord. Op hoeveel verskillende maniere kan die kaptein en onderkaptein van 'n rugbyspan van 15 spelers saamgestel word? So as ons dit maar net met die telbeginsel doen vir die eerste taak van die kies van die kaptein, het ons dus 15 moontlikhede vermenigvuldig met die tweede taak, wat dan vir ons 'n keuse van 14 gaan gee, omdat ons al klaar 1 gekies het vir die kaptein, wat dan vir ons 210 moontlikhede gee. As ons dit wil doen met die permutasieformule wat ons hierso het, dan het ons eerstens en fakulteit, wat dan vir ons die 15 moontlike spelers gee, wat ons dan moet deel uit die 15 minus die R, wat dan 2 is, so dan is dit 13 fakulteit, wat weer eens 210 moontlikhede sal gee. Op my boekrak is daar 3 verskillende blou boeke en 2 verskillende rooi boeke. Op hoeveel verskillende maniere kan die boeke op die rak geplaas word? So ons het 5 boeke wat op die boekrak is, wat dan op 5 fakulteit maniere geplaas kan word, wat dan vir ons 120 verskillende maniere gee om die 5 boeke te plaas. As al die blou boeke langs mekaar moet wees, op hoeveel verskillende maniere kan die boeke dan gerangskik word? Die maklikste manier om hierdie probleem op te los is om die 3 blou boeke saam te groepeer as een bundel, so dan het ons die blou bundel en nog 2 rooi boeke. Hier het ons dus dan nou 1, 2, 3 verskillende items wat gerangskik moet word, en 3 items kan ons op 3 fakulteit maniere rangskik. Maar dan moet ons ook nou nog verder gaan kyk. In hierdie bundel het ons nou A, B en C. So hier het ons weer 3 items wat ons op 3 fakulteit maniere kan rangskik. Ons kan hê A, B, C, A, C, B en sovoorts. So met ander woorde vermenigvuldig dan nog met 3 fakulteit, wat dan vir ons 36 verskillende moontlikhede sal gee. As al die blou boeke en al die rooi boeke langs mekaar moet wees, op hoeveel verskillende maniere kan die boeke gerangskik word? So kom ons groepeer al die blou boeke weer eens saam in 'n bundel, en dan gaan ons ook die rooi boeke saam groepeer in 'n rooi bundel. Ons het dus nou weer eens hier 2 items, en hierdie 2 items kan ons op 2 fakulteit maniere rangskik. En dan ook weer in die rooi blokkie het ons 2 rooi boeke, wat ons dan op weer eens 2 fakulteit maniere kan rangskik. En dieselfde in die blou blokkie is daar 3 boeke, wat op 3 fakulteit maniere gerangskik kan word, wat vir ons dan die antwoord gaan gee as 4 x 6 wat 24 is.